Nou jou Janai vra my vir jou dit. Daar is nou twee boeties. Janai. Wat het ek jou naam vergeet? Wat is jou naam? Wanry. Daar is hy. Nog enetjie. Nog enetjie. Nog 'n girl. Daar is twee seentjies, twee meisies. Nog iemand? Bella, kom gou. Bella gaan kom. Jy het hard geskree die dag toe ek jou gedoop het, so nou moet ek jou. Nou moet ek jou hier voor laat kom staan. Ek gaan vir jou die klein bakkie gee. Is dit reg so? Hou jy daai bakkie vas? Ja, nee, hou jy daai bakkie vas? Wie aan daai ene? En van met daai ene. Draai hom gou om sodat ek nou so gegee. Baie keer dan vra ons vir onsself, hoe moet ons God Drie-enig verstaan? Hoe moet ons dit verduidelik aan ons kinders? En wat vir my mooi is, wanneer ons kom by 'n begrafnis, dan sê ons altyd vir mekaar in deel van die begrafnisformulier en ook wat in die Bybel staan is, ons is een in lewe, ons is een in sterwe in Christus. Hy is in ons en ons in hom. Die wat in hom glo, het die ewige lewe. En dan kyk ons na ons as mens. Bella, laat hom gou val, laat die bakkie op die grond val. O, laat hom los hom net so. Los, laat hom val, laat hom val. Hy is plastiek, hy gaan nie breek nie. Daar is hy. So nou val die bakkie, dan sien ons die deksel val af. En dit is ons as mens, wanneer ons op ons eie is en ons kom tot 'n val, dan breek ons. Daar is stukkies en die dekseltjie val af. Tel gou vir my die dekseltjie weer op en die bakkie weer op. Daar is hy. Nou sê die Bybel vir ons, ons is in God en hy in ons. Nee, hy mag vir jou enetjie ook. Dan sien ons daarso dat ons in die Heilige Gees is. Ons in hom, hy in ons, ons is deel van hom. Daar is geen onderskeid nie en ons word nou beskerm deur die Heilige Gees. En niemand uit my hand ruk niemand jou nie. En nou sien ons dat God of Jesus gesê het, net voordat hy opgevaar het na die hemel, ek laat julle nie alleen nie. Ek stuur die Heilige Gees vir ons. So as die Heilige Gees in ons is en ons is in die Heilige Gees en hy ons ons styf vas, dan en Jesus het die Heilige Gees gestuur, dan sit hom daarin. Dan is ons ook in Jesus. En nou is ons soveel sterker, want kyk, ons is diep daar binnekant. En Jesus het vir sy disippels gesê, wie my sien, sien my Vader. So Jesus en God die Vader is een. En daarom kan ons sê, Jesus is dan in God, en God in Jesus. Want hulle is God drie-enig. En dan sit ons ons so, maak ons hom toe. Wanneer, né? Ok. En laat hom nou val, Sena, laat die deksels af. Nou is ons daar binnekant, die dekseltjie bly op. Want ons is beskerm, ons is ontvou deur Jesus se liefde. Deur sy genade is ons almal ontvou en beskerm. En dit is dan 'n mooi manier om te verduidelik hoe ons in God is en hy in ons. En as ons sien, hier diep binnekant, as ek nou die ek is hier diep binnekant, as julle nou so kan kyk, daar's die ek diep, diep binnekant. En ons het die Heilige Gees wat ons beskerm. Ons het Jesus Christus wat genadig is en ons het die liefde van God. Wanneer ons die seën uitspreek aan die einde, die uitstuurseën, dan sê ons vir mekaar, die liefde van God die Vader, die genade van Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees, is met jou. En ek is dan hier binnekant, so dit beteken, die met my is my beskerm, my omvou en altyd daar wees vir my. Is dit reg so? Verstaan julle so 'n bietjie beter? Ok, André, jy's nou nie hierso.